Ik groet u vanochtend in de lieflijke naam van Jezus op hier die donderdag, heerlijke vakantiedag en voor baie mense, die begin van een lekker lang naweek en ons gebed is dat elkeen wat het kan benut, dit ten volle sal geniet en weer veilig ook terugkom. Geniet dit daar waar jij ontspan en ook die evangelie woord wat elke ochtend en ook weer zondag tot jou sal kom. Nou, in die afgelopen 3 dagen het Prof Theo op een treffende wijze met ons gepraat oor hoe ons moet heers as kinders van God en die Heere moet dien en volg met goddelike insig en wijsheid. En vooral gisterochtend sy woord oor hoe dat ons meer gehoorzaam moet wees aan God as aan mense het diep in ons harte ingesny. En dit is juist wat ons verlang, dat die woord van God regheid en suiwer na ons sal kom, zodat ons kan hoor wat die Heere vir ons sê en wat Hy van ons verwag. En ek het diep nagedink oor hierdie 3 boodskappe en in my hart gevoel om vir u te vra vanoggend op hierdie vakansiedag, staan eers weer by maandag, dinsdag en woensdagochtend stil. Beleef vandag 15 minute en luister weer na die oordenkinge van hierdie week wat na ons toe gekom het. En vra dan vir die Heere, Heere, wat wil u vir my sê? Bid dan die gebed van Psalm 139 vers 23, deurgrond my o God, en ken my hart, toets my, en ken my gedagtes. En hoor weer, wat lees ons in Hebreërs 4 vanaf vers 9, daar bly dus 'n Sabbats rus oor vir die volk van God, want wie in sy rus ingegaan het, rus ook self van sy werke soos God van syne. Laat ons ons dan beywer om in te gaan in die rus, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie, want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige 2-snydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegging en gedagtes van die hart en daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. 'n Meer direkte vertaling lees as volg: wat God sê is nie maar net dooie woorde nie. Nee, wat hy sê gebeur, en daar is geen keer aan nie. Sy woorde is ook nie oppervlakkig nie. Soos 'n skerp mes diep kan sny, so sny dit wat God sê tot diep binne in jou, ja, tot daar waar jy gedink het jy dinge kan wegsteek. Wat jy dink en hoe jy oor dinge voel, kom alles onder die soeklig van wat God sê. Jy sal nie kan wegkom nie. God weet alles wat in die wêreld aangaan, net mooi niks kan vir hom weggesteek word nie. Hy sien en weet alles, asof dit voor hom op 'n tafel uitgepak is. So sal ons ook voor hom moet staan en antwoorde gee oor wat in ons lewe aangaan. Sal jy vanoggend stil word en hoor sy stem in Matteus 16:24. As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg. En môre kan ons dalk meer daarvan hoor. Neem nou 5 minute. Word stil voor die Here en luister en wag en hoor. En as hy iets vir jou uitwys of met jou praat, luister dan. Dit kan kom as 'n vermaning of 'n vertroosting of 'n sterk berusting. Jy sal diep in jou gees die stil stem van die Heilige Gees hoor wat met jou praat en staan dan op en dien God vandag met die insig wat die Gees aan jou gee. Be still and know that I am God.
stay.